van twee mosies waard. Is dit niks meer, is net een cent nie. Toch zal geen mosie op die aarde val nie, sonder dat die Vader dit weet. En weet jylle nie, het jylle nie gehoor nie, die Heere ons God is vir altyd. Weet jylle nie, het jylle nie gehoor nie, wie op die Heere wacht, kry nuwe krag. Godse genade is genoeg vir my. Elke haar op jou kop is getel, ons is volmaak vir hom gemaak. Hy sal nie moeg word nie, hy sal nie rus nie, en glo net in hom. My naam tegje by Gesinskerk, ek is weer in die bosse. Hierdie keer is op 'n plaas met die naam van Hoogwater, wat behoort aan Charles en Madre Oesch. Nou, skynbaar is die plaas al 20 jaar in die familie. Pa bly daar aan die Parel, het die plaas gekoop, en hier het hulle nou appels, pere, perskes, en onder andere vye. En ons staan nou wel in die perske boord, maar ons gaan later beweeg na die vye boord. Ek wil 'n bietjie praat oor vye. Julle sal onthou, ek probeer sulke temas in die hande kry, waar ons uit die natuur uit net temas neem, en ek kyk of so anker ons dit in die skrif, en kyk of die Here nie vir ons iets sê nie. Nou ja, ek en Wendy, terwyl ons gedink het in die besoek in hierdie plaas, het daar so 'n paar gedagtes by ons opgekom, en ons ek het die voorreg om dit met julle te deel vir die volgende 4 weke. Hier is nou deel 1 van 4, en ek wil dit baie graag dan met julle deel. Ek sê veel later vir Charles en Madre se kan julle voorstel. Graag met julle praat oor vye. Interessant dat vyeboom is die eerste boom wat genoem word in die Bybel, in Genesis. Onthou julle die vyeblare wat Adam en Eva vir hulself aangewerk om naaktheid te bedek? Word baie bespiegel oor daardie boom. Hulle reken dalk is die boom 'n vyeboom waarvan hulle geëet het. En nie 'n appelboom soos baie mense. Die Bybel praat maar van 'n vrug. Maar kon dit wel 'n vyeboom gewees het. Die Bybel maak baie oor vye in Israel. Hulle vyebome word partykeer ook vergelyk as vir die volk van Israel. Maar ek wil nie in die teologie daarin gaan nie. Ek wil graag net met julle gesels oor die gedagte wat ek lees hier in Matteus 24, as dit kom by die profetiese redes wat die Here Jesus so spesiaal vir die mense genoem het. In die Nuwe Vertaling 83 vertaling staan dat die voorbeeld van die vyebome profetiese rede. Dan vers 32 sê, leer dit dan van die vyeboom as 'n voorbeeld. Wanneer sy takke begin sag word en hy blare kry, moet julle weet die somer is naby. So moet julle ook, wanneer julle al hierdie dinge sien, weet dat die tyd naby is en voor die deur. Wanneer ons kyk na die natuur, en in hierdie geval 'n vyeboom, gebruik die Here Jesus die voorbeeld van die takke raak sag en die blaartjies begin uitkom, dan weet jy, dis nie lank nie, dan is daar vye. En ek eer die Here dat sy gees in ons waarheid openbaar in ons lewens. Baie keer so met die geskiedenis van ons lewe en die plan wat die Here met ons het. As daar sulke wenke wat die Here vir ons gee, dan weet jy, is nou ryk vir hierdie saak. Baie keer werk ons ook met mense, ons wag vir die regte tyd om byvoorbeeld die evangelie te verkondig aan mense. En ons het die wysheid nodig. As die kleintjies werk, die kinders ook. Want ons versigtig wees hoe ons met hulle werk, ons moet wag dat hulle reg is. Mens kies 'n goeie tyd. 'n Tyd wat die Here aan ons openbaar. In hierdie geval is die vyeboom die voorbeeld waar daar 'n openbaring is van die regte tyd. 'n Waarskuwing as hy begin bloei, of hy begin blom. Later met julle praat oor die vyeboom as 'n blom, of die vye as 'n blom. Dan weet ons iets gaan nou gebeur. As jy die blare sien en die takke word sag, dan weet jy die vye is om die draai. So seën die Here vir ons met wysheid en insig, en mag die Here vir jou seën in hierdie aand, ook in die eie lewe. Partykeer is ons baie ongeduldig, maar ons moet wag tot die tyd ryp is. Dan vra ons, en dan sê ons, en dan doen ons. Altyd iets op die regte tyd het baie meer vrug as iets wat te vinnig gedoen word of iets wat te laat is. As jy die vye mis, as jy dit mis, mis die tyd van die vye, dan mis jy ook die vrug, en ons wil dit nie hê nie. Ons wag op die Here dat hy homself aan ons openbaar vir die regte tyd, wanneer ons vra, wanneer ons doen en wanneer ons sê ook. Kom ons bid net saam. Here, dit is wonderlik om u naam aan te roep ook in hierdie aand, om te weet, elke sekonde van ons lewe is tel voor u. By u is die waarheid, by u is die plan van ons lewe.
En ek vra net dat U vir ons help dat ons in ritme met U hart sal kom en die gedagtes en die beplanning vir ons. Dat is niks sal mis wat U vir ons wys nie. Niks sal miskyk en goed nie raak sien as het kom by die openbaring wat U vir ons gee nie. Maar dat U vir ons die voorreg gee om op die regte tyd die regte dinge te doen, die regte dinge te sê ook. Regte dinge openbaar in ons lewe ook. Regte dinge te soek op die regte tyd dat U verheerlik kan word. Seën my vriende, onderneem asseblief vir hulle wanneer ons allemaal vanavond so saam luister rondom die woord. Help ons dat ons die sekondes sal tel, een vir een, en dat wanneer die vir ons roep, dan is ons gereed. Wanneer wat ons praat, dan luister ons. En wanneer wil ons ons moet optree, dan is ons gereed hier om die naam uit te dra. Al die eer behoort aan U. Amen. Mag die Here vir julle seën so met hierdie gedagte van vanavond. Ek weet nie wat is die ritme van jou lewe nie. Dalk moet jy begin luister. Baie mense wag te veel. Partykeer moet ons goed doen ook. As die Here sê doen, dan spring op en doen dit. Jy wag nie meer nie, bid nie meer nie, doen dit net. Want dit is die tyd van die Here en daarvoor eer ons. Mag die Here vir u seën tot ons mekaar weer sien so volgende week. Hier is nou een van vier. En ek sien uit om volgende week saam met julle te wees. Nog iets te deel met vye. Nou hier is nou vye uit 'n persgeboort. Volgende keer gaan ek met julle praat met die vyeboord. Tot ziens, tot ons mekaar weer sien, soos die Here. Tot ziens. En weet julle nie, het julle nie gehoor nie, die Here ons God is vir altyd. Weet julle nie, het julle nie gehoor nie, wie op die Here wag, kry nuwe krag. God se genade is genoeg vir my. Is getel. Ons is volmaak vir hom gemaak. Hy sal nie moeg word nie, hy sal nie rus nie, en glo net in hom.